Hi, welkom by die Vita Dei Woordskool en uh, dit is vir my goeie nuus om te sê ons kamera is terug en dit lyk vir my hy werk nou weer 100%. Ons is in Lukas hoofstuk 6. As jy die Bybelstudie saam met ons doen, dan weet jy nou wat is die styl van hierdie studie. So die styl is vir die van julle wat nou net inskakel, is ons uh, begin ons lees die teks in Lukas Ek het uh, geen notas of kommentare by my nie. Dit laat ek oor aan jou. Ek wil graag hê jy moet ook 'n bietjie verder gaan lees. Daar's baie om oor hierdie teks te sê. Daar's baie agtergrond. As jy 'n goeie kommentaar het, sal jy sal jy goed oor die weg kan kom met die teks. Uh, maar voordat ons en dit is maar my beleid altyd, voor jy na 'n kommentaar toe gaan, besig jou eers met die teks. Lees die teks, raak vertroud met die teks. Lees dit oor en oor, maak seker jy verstaan wat jy lees dan. So lees stadig, as nie 'n reusies nie. Jy hoef nie jy ergensheen te jaag met met jou leeswerk nie. Uh lees uh, versigtig. Ek is verbaas uh om te ontdek uh baie wel, eerstens, hoe min mense eintlik die Bybel lees. Uh tweedens, ehm um, die mense wat wel die Bybel lees, hoe min van hulle lees met begrip en lees om te verstaan en lees stadig en vra vra en maak seker dit sink in. Maak seker jy jy kry die punt wat die skrywer probeer oorbring aan aan die lesers. En uh, en maak nootetjies aan die kant as jy kan. Jy weet daar's daar's goedjies wat jy opval, miskien 'n kruisverwysing na 'n ander gedeelte of of iets of selfs iets wat jy nie verstaan nie, sit dan 'n vraagtekenkie. En dis al die tipe goedjies wat wat vir jou handig te pas gaan kom wanneer jy dan nou na 'n kommentaar gaan. Ek uh, self is 'n skrywer van dagstukkie boeke en uh, so te loop van dit gepraat, daai het nou 'n nuwe ene uitgekom. Ek het hom nou ongelukkig nie by my nie. Ehm, um, weer oor niks besig nie, is die titel van die dagstukkies se naam. Nou wil ek net ietsie sê oor dagstukkies. Kosbare leestof, 'n dagstukkie. Maar dit kan nie jou primêre leestof wees wanneer dit by die Bybel kom nie. Die Bybel bly primêr. En lees eers die teks, dan gaan na hulpmiddels toe. Eh uh, en dan die vrae wat jy het, gaan lees kommentaare en kyk, maar ek kan dit meer onderstreep nie, hou by die teks, dis die kosbaarste wat ons het. En eh uh, en en as jy 'n uh, gelowige is, dan kan jy ook vir God vra om deur die Heilige Gees die skrif vir jou oop te maak. Dit wat jy dan voel jy begin verstaan van die teks, skryf dit neer. En later gaan verwys na kommentare. Check ieusoelf. Kyk mooi, praat met mense, lees 'n bietjie, kyk na na wat ander mense wat jare daai teks bestudeer het, wat hulle ook ontdek het en gelees het. En, en gewoonlik is hierdie mense ehm um, spesialiste om die teks te lees in samehang met die res van die skrif. So dis nie net die teks wat daar staan nie, maar hoe watter verhouding het hierdie teks met die res van die skrif. So jy sal ook sien dat eh uh, Lukas maak moeite om te sê eh uh, en sodat die skrif vervul kan word. Ons het nou op 'n paar plekke op dit afgekom want dis in samehang met God se openbaring reg deur van Genesis en dan nou vir ons tot Openbaring, die laaste boek in die Bybel. Goed, met dit gesê, kom ons gaan kyk na uh, Lukas hoofstuk 6 en ons is eh uh, by 146. Nou 46 tot 49 is 'n soort van 'n uh, dramatiese epiloog of 'n afsluiting vir hierdie hoofstuk. So Jesus het nou met die disippels begin praat. Hy begin met die woorde Salig is julle of daar in die 20ers, hoofstuk 20:21, ehm um, dit het begin met Jesus is die Here van die Sabbat, hoofstuk 6, tot die genesing van die man met die verdorde hand, die kiesing van die 12. En toen vers 17 in Lukas 6 hierdie bergrede begin. Nou, die dramatiese afsluiting van van hierdie hoofstuk kom in hierdie volgende woorde voor. En wat noem julle my Here, Here? En julle doen nie wat ek sê nie. Nou iemand sê vir my nou hierdie week wat verby is, die rede hoekom dit twee keer voorkom, nou ek het dit glad nie gaan naslaan nie. En jy kan dit miskien doen, sal nou interessant wees, maar kom ek sê wat die man sê. Ek sê die feit dat dit twee keer genoem is, uh, is is 'n soort aanspreekvorm wat met um, met intimiteit geaard gaan. Intimiteit van verhouding. Uh dat wanneer jy iemand aanspreek op daai manier, dan beteken dit jy ken mekaar. Ek kan dit nou nie verifieer nie, maar jy kan kyk, maar ons kan vir 'n oomblik net met die gedagte loop want dit is nie so vreeslik snaaks nie want waar hierdie gesellige gedeelte in Matteus voorkom dan kan jy sê maar hulle sê vir Jesus ons het saam met u geëet en ons was saam met u en ons so daar's hulle ken mekaar. So Jesus sê vir hulle, "Toe so wat noem julle my Here, Here?" Nou die titel Here beteken meester. Jye noem my meester, meester. Maar julle doen nie wat ek sê nie. Nou hierdie is vir my 'n uh, Uh, is vir my in die laaste paar jare 'n uh, verskriklike belangrike gedagte. In in my persoonlike gesprekke met mense is hierdie saak wat elke keer uh, opkom. Dit nie nie meeste van die kere nie, elke liewe keer kom hierdie saak op. Mense kom met hulle lewens wat pap geslaan is met sonde en vlees en, en as jy vra is jy 'n Christen en sê hulle ja, is Jesus jou Here? dan sê hulle ja, dan omtrend die res van die gesprek is hierdie versie. So hoekom noem jy hom Here, Here, maar jy doen nie wat hy sê nie? Uh baie mense hou nie daarvan dat jy so met hom praat nie, maar dit verklap eintlik maar net die toestand van hulle eie harte. Hulle wil nie so mee gepraat wees nie want hulle sien hulle self as taamlike autoriteite of gesag hebbend van enige van 'n aard of of 'n uh, persoon om mee rekening te hou so asof God nodig het om rekening te hou met enige iemand. God het nie, hy's God. Daar is net een God en dis nie jy nie. Dis hy. En en alle mense staan onder hierdie woorde. Wat noem jy om Here, Here en jy doen nie wat hy sê nie. En in ons kan ons kan lank by hierdie versie uh vassteek oor die die praktiese implikasies daarvan. Uh, ons kan prys en worship in die kerk en ons hande op en 'n lieflike great soos die jong mense nou praat, hulle het 'n great tyd gehad en die praise and worship het was awesome. Ehm um, dit beteken niks. Dit beteken jy is op 'n sekere emosionele en siels vlak miskien bedien, maar dit beteken niks wanneer jy aan die gesag van Jesus nie onderworpe is nie. Jy nie doen wat hy sê nie. So jy gaan van die een groot tyd na die volgende groot tyd en Jesus uh kloof hierdie saak oop tot op die been met hierdie woorde. Hy sê so, so julle is nou julle is nou vol dinge en so aan in uh frisieke goed om te sê oor die Here en julle is die Here en hy's die Here en julle noem hom Here Here om te wys dat julle ken hom en julle eet saam met hom. Wat? Dit ja, absolutely next as jy nie aan hom gehoorsaam is nie. Jy kan nie jy kry nie 'n definisie van aanbidding wat losgemaak is van gehoorsaamheid nie. Da bestaan nie so iets nie. Da bestaan nie so iets nie. Terwyl ek nie op hierdie onderwerp is, kry ek nog 'n WhatsApp gister of eergister van iemand. Wat 'n interessante gedagte. Ja, iemand, hy sê, hierdie persoon sê: "Weet jy, ek het nog nooit agtergekom in die Bybel dat God nêrens vir enige iemand dankie sê nie. Dit is 'n interessante gedagte, hoorie, hoe hoor hoe hoor hoe vorder of hoe, hoe ontwikkel die gedagte. Hy sê hy sê God sê nooit vir iemand dankie nie tog. Eis hy 'n uh, dankbaarheid by mense. En hy, hy sê sommer net so, hy sê hy het dit opgelet en ag hy deel dit sommer maar net so. En ek dink uh nou al van vandag, ek skuis uit my Dinsdag glad weet waarter ek was nou Ja, yeah. so hy en ek dink daaroor, ja, is dit nie is dit nie kosbaar nie, nê? Nee? Want nog 'n bevestiging dat jy is nie op God se vlak nie. En eh, om 'n versie aan te haal sê ons is gemaak na sy beeld. Dit geen sins te maak met ek en jy as geskaapte eh, wesens wat gelyk is met God nie. En dat daar is mense wat verhouding met God Op so 'n manier definieer en uitdruk dat dit op die ouen neerkom dat ons gelyk is met God. Dat ons is nie gemaak om hom te aanbid of te dien nie. Ons is gemaak om 'n verhouding met hom te hê. Nou, dit is buitenek klomp aan 'n goed. Dit is geweldig onkundig om so iets koeterak. En erger nog as jy in 'n posisie is waar jy mense sulke goed leer is verskriklik want jy sal voor God verantwoording doen vir vir daardie sinnelose, inhoudelose lering, uh, leeu woorde, ydelforde wat jy met mense deel. Daar is nie 'n definisie van aanbidding buite gehoorsaamheid nie. En God is die een wat dankbaarheid eis, tog gee hy vir niemand dankie nie. Hy gee beveel. Hy is God. Ons lewe lei daarin dat ons onder uh, aan dit ehm uh, onderdanig is. Dis ons lewe. Die teendeel van dit is die weerstand van God se gesag. Daarin lê net die dood. En ehm um, en dit is 'n dis 'n baie belangrike ding om rakties en so kom ons kyk na verder na Jesus se konfrontasie. Jy noem my Here, Here en jy doen nie wat ek sê nie. Elkeen wat na my toe kom en na my woorde luister en dit doen Ek sal julle wys soos wie hy is. Hy is soos 'n man wat 'n huis bou wat gegrawe en diep ingegaan en die fondament op die rots gelê het. En toe die vloedwater kom en die stroom teen daardie huis losbreek, kon hy dit nie beweeg nie, omdat sy fondament op die rots was. Maar wie dit hoor en nie doen nie, is soos 'n man wat 'n huis sonder fondament op die grond bou en die strome daar teen losgebreek en dit het dadelik geval en die instorting van daardie huis was groot. Nou, ehm ek herinner my dit in 'n vorige gesprek ernstig, een van die video's wat ons oor Mattheus gedoen het, Mattheus 7, het hierdie in het hierdie woorde van Jesus vir alters sprake gekom. En wat belangrik is, is om op te let daar is ek het dit meestal vertolk oor jare heen dat um, die storms wat teen 'n mens nou sal aanstorm of teen hierdie huis waarvan Jesus hier praat, is die probleme en die moeilikhede van die lewe. En ek dink die mens mens kan dit heeltemal buite rekening plaas nie, maar maar dis nie die primêre betekenis van hierdie teks nie. Dis 'n belangrike ding om raak te sien. Daar's twee dinge wat jou lewe verwoes wanneer jy die gesag van God weerstaan. Die een ding is die sonde self. Sonde is 'n aftakelende mag wat die lewe aftakel tot in die dood in en wat die lewe steelslag en verwoes. Dis wat sonde is. Sonde takel mense af en jy kan maar kyk na mense wat in sonde lewe oor jare, jy kan sien dat hulle persoon, hulle verhoudinge, hulle menswees en alles waaraan hulle raak word afgetakel deur hulle rebellie en ongehoorsaamheid teen God. Nou gister het ek 'n gesprek gehad met iemand wat uh, vir die eerste keer besef dat dat sonde is rebellie teen God. <laughs> want want ek praat van uh die persoon sê maar hy hy sondig en ek sê maar hoekom rebelleer jy teen God en hy wil sê en nee, maar hy rebelleer nie teen God nie. Ek bedoel hy's baie oop vir God en uh, hy geniet God en hy waardeer alles wat God doen en so aan. Uh en en eers in sy verweer kom hy agter, ooh, ooh, hy's nou heeltemal uit sy diepte uit. Jy kan nie dit sê nie. Jy kan nie sê jy is onderdanig aan God en jy sondig nie, want sonde is rebellie teen God. Goed, dit is, is eenvoudig, dit is nou regtig nie uh rock and signs nie soms toe ek goed het met jou lewe kan verwoes. Die een is sonde. Sonde se aftakelende mag. Die tweede ding is die oordeel van God wat op sonde kom. Is 'n geweldige, verwoestende mag. Wanneer 'n mens 'n mens kan dit sien in die tunele van finale afrekening voor God. En Jesus het heelwat daarna verwys en die apostels verwys baie daarna. Die Bybel is vol daarvan wat mense voor God staan wanneer hulle gesterf het om rekenskap te doen vir hulle lewe en hulle hoor die woorde gaan weg van my. Ek het julle nooit geken nie. Nou, dit is die oordeel van God. Wat 'n geweldige verwoestende saak en situasie is dit nie. So, die die primêre betekenis van Die persoon bou sy huis op die rots en dan kom daar storms. Die oordeel van God um, word afgebeeld deur die wind en die reën en die storms want dit is die simboliek van God se oordeel reg deur die Bybel. Maar die huis staan. Daardie persoon word uh, regverdig verklaar voor God. Hoekom? Want sy huis is op die rots. Hoe het hy sy huis op die rots gekry? En mense sê Geloof, maar wanneer mense geloof sê, is dit baie duidelik sommer baie vinnig in een of twee of drie sinne daarna dat hulle verstaan glad nie die Bybelse definisie van geloof nie, want geloof beteken dat as ek glo dat Jesus die Here is, dan se ek ook onderdanig aan Jesus die Here. As jy sê jy glo dat hy die Here is, maar jy is aan hom nie onderdanig nie, dan sê die Bybel en God sê jy glo nie. So die geloof Wat van die Bybel praat, wat verlossing bring, is geloof wat buig onder die gesag van God. En dis die enigste manier om jou huis op die rots te bou. Jesus sê dit. Hy wat hierdie woorde van my hoor en dit doen, is soos 'n man wat sy huis op die rots bou. Kan jy op 'n ander manier op die rots bou nie? En as jy 'n definisie het van jy bou jou huis op die rots wat niks te doen het met gehoorsaamheid nie, dan moet jy verstaan, jy en God praat nie dieselfde taal nie dat jy praat ook nie dieselfde taal van dit waarvan die Bybel praat nie. Dan moet jy vra maar wisse taal praat jy dan? Waar kom jy aan jou definisie, nê? Nee, praat jy iemand na wat jy dit gekry het wat jy nou sê, want jy het dit definitief nie in die Bybel gekry nie. Nie by God gehoor nie. Dis nie wat God sê nie. Jesus maak dit baie duidelik en dan wie die woord hoor en dit nie doen nie, is iemand wat sy huis op die sand bou en en wanneer die storms kom, en die val van daai huis was groot dat die oordeel van God na waarheid is oor die lewe van 'n persoon wat die gesag van Jesus